Ons het oor die afgelopen 12 weke 12 droomtrouwes gewys op My Sakpas Trouwe. Die vraag wat ons nou vra is, watter van die paartjies het die beste plannen gemaak om hulle trouwe te laat inpas by wat in hulle sak en dis in hulle begroting was? Was dit 'n Sakpas Trouwe? Stem vir jou gunsteling deur 'n SMS te stuur na 36264 met die kode SAKPAS en die naam van die bruid en bruidegom. Die paartjie met die meeste stemme wen 'n R20.000 geskenkbewys van lekkerslaap.co.za wat by enige van hulle meer as 16.000 wegbreekplekke reg oor Suid-Afrika gebruik kan word. Twee gelukkige kykers kan ook elkeen 'n R5.000 lekkerslaap geskenkbewys wen wat uit die bondel van SMS'e getrek gaan word. Kara en Errol Leiters het getrou by Aviantu in Mildersdrif, Gauteng. Albei het in Messina groot geword, maar woon in Johannesburg. Sy bedryf haar eie besigheid wat dekor uithuur vir troues. Errol het 'n honneursgraad in geologie, maar werk in verkope. In die paartjie se sak en dus begroting was R78.000. Hier is hulle spaarplanne. Ons wenke om te spaar vir jou troue is as jou gevolg hulle eie klere kan koop. As jy vriende het in die regte area, soos jou videographer wat jou kan help en ook om te mik vir 'n klein troue, minder gaste, ek kan beter wegkom. Ons was 60 mense gewees op ons troue en ons wou graag die een lang tafel, high tea, almal is gesellig, niemand is uitgesonder of iets nie. Daar het ons besluit ons wil eerder 'n breër tafel hê, laat ons die soetgoed as dekor kan hê sodat dit ons nou nie 'n leë tafel het nie dat die kandelabra's daar sal wees en soet goed tussenin met die blomme. Drinkgoedjies was ingesluit by ons spysenering en omdat dit die middel van die dag is, is dit nie nodig gewees vir ekstra drankies en goed nie. So dit wat daar was, was meer as genoeg en dit was vrolik en lekker vir almal. Dit lyk of 'n kleiner dagtroue vir die paartjie 'n suksesresep was. Hier is hoekom Kara en Errol graag wil wen. Ons sal graag die lekker slaap geskenkbewys wil wen, omrede ons ons bitterbrood aand op 'n vliegtuig spandeer het en ons sal baie graag nuwe herinneringe in ons land Suid-Afrika wil maak.